Goeiemôre vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Dis 'n voorreg om 'n nuwe dag in die naam van ons Here te begin en mag die Here jou hart vanmôre open vir sy woord. Dankie dat jy by ons inskakel. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees vanmôre Markus 12 vers 30. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. In hierdie gebod, liewe broeder en suster, probeer die Here onse God ons leer hoe graag hy ons geheel en al vir homself wil hê. Ons liefde, ons gebede, ons toewyding, ons vertroue, ons gehoorsaamheid. Al hierdie dinge moet gepaard gaan met 'n onvoorwaardelike oorgawe aan God se wil en aan God se diens. Hy wil graag hê dat ons met ons hele hart, met al ons verlangens, ons toegeneentheid en ons begeertes hom moet dien. Hy vra ook dat ons hom met ons hele siel en met al ons lewenskragte sal dien. Ja, ook met ons hele verstand, ons denkvermoëns, ons vermoë tot kennis en redenasie en ons vermoë om te onthou en te verbeel. Hy vra ook dat ons hom met al ons kragte sal dien. Ja, geliefdes, ons moet alles vir God en vir God alleen opoffer. En ons een begeerte moet wees om hom volkome lief te hê en te dien. Wat 'n wonderlike God wat die reg het om soveel van ons te verwag. Is hy nie die Skepper wat ons gemaak het om sy heerlikheid uit te straal en om die rede geheel en al van ons besit te neem nie? Is hy nie die enigste, volmaakte en heerlike God wat waardig is dat ons alles sal verlaat om hom te volg nie? Is hy nie die ewige liefde en godheid en genade wat altyd verlang om seëninge op ons lewe uit te stort nie? Is hy nie inderdaad dit werd om gedien te word nie? Ja, duisendmaal ja, is hy dit werd dat ons hom sal lief hê en sal eer en ons hele hart en lewe aan hom toe te vertrou. Dink net, broeder en suster, wat dit vir jou gebedslewe gaan beteken as jy versterk word om elke dag met al jou krag tot God te roep. Skryf hierdie gebod op jou hart en laat dit die reël van jou lewe word. Probeer dan tot die besef kom dat God alles in jou moet besit. Dit sal 'n groot verskil in jou lewe maak en jy sal van krag tot krag gaan totdat jy voor God in Sion sal verskyn. God sal verseker in ons hart tot stand bring wat hy in hierdie gebod van Markus 12 vers 30 vir ons beloof het. Ons is nie in staat om dit uit ons eie krag te bewaar nie. Die almagtige God sal sy liefde deur sy Gees in ons lewe uitstort. Kom ons gaan hierdie nuwe dag in en ons wees lief vir die Here met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons kragte. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wat 'n voorreg om vanmôre in aanbidding voor U te kan buig. Die enigste, ware, soewereine, almagtige God. Ons loof U vir wie U is en vir die voorreg om kinders van U te kan wees. Here, ons wil vanmôre na U toe kom en vir U kom sê, ons het U van harte lief met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons kragte. Gebruik vir ons in die diens, bou ons op in die geloof en rus ons toe, Here, om elke dag net nog meer ons lewe aan U te kan toevertrou. Vergewe uit genade al ons sondes en werk in ons harte deur U Heilige Gees, sodat ons lewens altyd U naam sal verheerlik. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n geseënde dag.